Nou, ons het nou al vir 2, 3 weke, 4 weke gekyk na wat die woorde van die topleiers van die vroeë kerk. En ek het baie daaroor uitgebrei dat ek dink is belangrik en ons moet meer aandag aan gee en hulle was naby aan Jesus, saam met Jesus. So ek gaan dit nie weer herhaal nie. Ek dink ons moet meer aandag gee aan die boeke van Petrus, Johannes, by hulle leer oor kerk, oor Jesus, oor volgeling wees. Nou, vandag gaan ons praat oor Jakobus. Nou, daar is iets interessant. Die brief Jakobus is 9 uit die 10 keer nie geskryf deur die leier disipel wat saam met Petrus en Johannes en Jakobus altyd was nie. Die slim mense, die geskrifte wat hulle het, die nabybelse geskrifte, wys vir ons dat Jakobus vroeg vermoor is. Hy is 'n martelaar vir Jesus gewees en hy het nooit 'n kans gehad om iets te skryf nie. So die brief Jakobus is geskryf deur, en hierdie is vir my baie merkwaardig, die fisiese broer van Jesus, die biologiese boetie van Jesus. Nou, wat die lewe van Jakobus baie interessant maak, as jy 'n Bybelstudie gaan doen, dan gaan jy sien, hy het eers nie geglo dat Jesus die Messias is nie. Op die kere wanneer Jesus se ma en broers kom, om vir hom te sê, jy is kranksinnig, jy is mal, waarmee is jy besig? Jy is besig om 'n raaie te veroorsaak, die owerhede gaan jou wil doodmaak, Romeine soldate gaan jou wil doodmaak, die skrifgeleerders gaan jou wil doodmaak, jy is besig om ons familie 'n slegte naam te gee, jy is die buiteegtelike kind in die begin van my ma en pa, en nou is jy nog besig om hierdie stirring teachings van jou te versprei, van jy is die Messias, jy is God, en al die klas van God. Jakobus was die een, wat die meeste opgetree teenoor Jesus, sien ons in die Bybel. En dan, baie interessant, sien ons ook in die Bybel, dat nadat Jesus uit die doodheid opgestaan het, was Jakobus die eerste een, wat tot geloof gekom het, en gesê het, hoorie, maar as hy uit die dood het opgestaan het, dit is my boetie, dan moet hy die seun van God wees. So hierdie merkwaardige lewensverandering wat by Jakobus plaasgevind het. Saam met dit, hoe kom ons nou hierdie briewe van Jakobus gaan lees, is Jakobus het toe, jy kan maar sê, die eerste pastoor, predikant, dominee, van die Jerusalem gemeente geword. Wie was die Jerusalem gemeente? Dit was die plek waar Petrus gepreek het, 3000 mense kom tot bekering, en hulle begin met welsyn daar, en hulle gee kos uit daar, en dit was die hoofkwartier. Toe hulle Paulus uitgestuur het, moes hy teruggaan Jerusalem toe, en aan Petrus en Jakobus hulle verduidelik, die Jakobus was hierdie Jakobus, die biologiese boetie van Jesus, wat toe die prediker geword het, by die Jerusalem gemeente. So, kom ons praat moderne taal. Hy was by die hoofkantoor. Hy was by die grootste kerk. Hy was by die beginkerk. So vandag in ons wêreld, hier by Lewensentrum, hy was die Andries van die Lewensentrum. Hy was by die groot gemeente. Hy was by die eerste gemeente, noem het wel al die goeders wat jy wil, Moraletta Park gemeente, vir die in die NG kerk, nee, die groot gemeente, en wat sê die predikante, en waarmee is hulle besig, en wat is die richting, en die visie, en die synode, ons het vandag nog iets aan die gesagstrukture. So, Jakobus was belangrik geweest. En wat hy geskryf het, was verskriklik belangrik vir die vroeë kerk. Baie mense het gevoel, Jakobus se briewe hoort nie in die Bybel nie. Hoekom nie? Want hy was baie streng geweest. Hy het nie so baie geskryf oor liefde en vergifnis en jou sondes gecover en al hierdie klas van goed nie. Weet jy waar het hy geskryf? Dade. Hy het geskryf oor baldnis in jou lewe. Hy het geskryf oor swaar kry en sonde en versoeking en jy moet volhard. Hy is die ou wat geskryf het. Moenie vir my sê jy glo, maar jou dade wys nie jou geloof nie. Ek bedoel, die regverdige sal deur die geloof leef, nê? En hoe kom jy tot bekering? Deur geloof in Jesus. Jakobus was die ou wat gesê het, moenie sê jy glo nie, jy moet wys jy glo. Die hele Nuwe Testament sê, dade kan jou nie red nie. Jakobus het gesê, ja, dade kan jou nie red nie, maar as jy gered is, sal jou dade dit wys. So vir baie mense was hy was 'n kontroversiële leier. Hy was hou wat gesê het, mense, ons moet reg leef. Ek en jy moet elke dag leef, laat mense kan sien, Jesus is binnen ons. Kom ons begin, Jakobus 1. Hy skryf hierdie woorde, Jakobus 1 vers 1.
van Jakobus, iemand wat God en die Here Jesus Christus dien met alles wat hij heeft. Allemaal wat oor hierdie wereld verspreid is en aan God behoort, moet die brief lees. Dit is vir julle bedoel. En nou hoor wat skryf hy. My liewe mede Christene, wees opgewonde as julle geloof by elke geleentheid getoets word. Julle weet mos hoe goed het vir julle geestelike lewe kan wees. Die slegte dinge wat met julle gebeur, toets of julle werkelijk die Here vertrou. As dit met julle sleg gaan, leer julle juist om nader aan die Here te leef. Julle moet die Here toelaat om julle deur hierdie dinge te leer wat het beteken om altyd net op hom te vertrou. Kom wat wil. So sal julle geestelike groot mense word wat weet hoe om in elke situasie reg op te tree. As julle echter in 'n situasie kom waar julle twyfel oor wat die regte ding is om te doen, gaan vra vir God. Hy sal nie snaaks van julle dink of julle verwyd omdat julle onseker is oor hoe om te leef nie. Hy sal julle eerder help met alles wat julle nodig het. Gaan vra. Hy sal gee. Maar een ding moet julle dan nie doen nie. Moenie twyfel dat God julle regtig sal help nie. En so kan ek aanhou lees. Ek is net mal oor Jakobus se briewe, oor hoe hy geskryf het. Kom ons hanteer hierdie. Hy begin met hierdie bold woorde. Hy sê, as jy deur 'n moeilike tyd gaan, wees bly daaroor. Hy na, ek weet nie van jou nie. Nee, daai woorde in die ou vertaling onthou ek het so goed as kind. Ag dit loutere vreugde, my kinders, wanneer julle in allerlei beproewinge val. Dis so, wie is bly vir moeilikheid? Nie ek nie, nie jy nie. Ek wil ons vermy moeilikheid. Ons probeer wegkom van alle onnodige challenges. Ons soek ons lewe so rustig en eenvoudig as moontlik. Jakobus het skryf, "Wel, dag jy nooit volwassen word nie. Jy gaan altyd 'n babietjie in geloof bly. Jy gaan nie ondervinding hê van hoe moeilike situasies te hanteer nie." Hy sê, "Jy gaan 'n kind bly." Hy sê, wanneer ons deur hierdie moeilike tye gaan, dan leer ons om op God te vertrou. Vinnig 'n vraagie, wanneer het jy die meeste gebid in jou lewe? In moeilike tye. Wanneer het jy die naaste aan God gevoel? In daai intense tye wat ek vertrou op die Here, waar ek weet, as die Here my nie red nie, gaan ek nie deurkom nie, as die Here nie werk nie, gaan ek nie weer kan opstaan nie, as die Here nie. En dan as jy daar deurkom, kom maar weer so verkoudheid in jou. Ek het al soveel mense in ons gemeente gekom en sê, "O, ek voel so skuldig, ek bid net as het sleg gaan, of ek voel so skuldig, ek kom net kerk toe, wanneer daar 'n krisis in ons gesin is, of ek voel so skuldig, ek begin net die Here vasgryp wanneer daar chaos is." Dis wat Jakobus hier sê, ja, dis hoe ons mense is. Dis ons moet bly wees wanneer daar elke nou en dan lewensuitdagings ons pad langskom, want dit vat ons na Jesus toe. Nou, daar is ook 'n omgekeerde. Daar is mense wat elke keer as al lewensomstandighede moeilikheid kom, dan wys dit hulle onvolwassenheid en hulle kinderagtigheid en hulle swak geloof en is juis 'n moeilike tye wat hulle wegbly van die kerk af. Dis juis 'n moeilike tye wat hulle nie na God toe gaan nie. Dis juis 'n moeilike tye wat hulle nie glo God kan hulle hieruit red nie. En Jakobus sê, jy moet ook dit doen nie. Jy moet nie juis in moeilike tye nou wegdraai en wegloop nie. Dis juis in moeilike tye wat jy ondervinding leer, stories opbou, getuienisse kry, wonderwerke gaan gebeur. En dan sê hierdie woorde, so sal julle geestelike groot mense word. Kom ons praat daaroor. Is dit lekker, is dit maklik om 'n volwasse mens te wees? Net in my lewe. My tienerlewe, het was fun geweest. Ons het naby 'n veld gebly, en ek het elke dag in die veld gespeel, en klip gegooi, en ketty geskiet, en kleilaat gegooi, en gaan vis vang, en my tienerlewe was 'n jol geweest. Dit was lekker geweest. Ok, en toe kom ek in my twintigs, en nou is het universiteit, en ek swat, en ek word 'n predikant, en ek het bietjie meer vryheid, en ek het 'n paar hand meer in my lewe, en ek kon ronddraai, en dit was nog steeds lekker, maar ek moes elke dag werk toe gaan, sonder kerk en preek en alles, het was nog steeds lekker, maar die verantwoordelikheid het bietjie gegroei van my tiener na my twintigs. In my dertigs, toe trou ek. Nou weet ons allemaal, nee, wat gaan ek nou sê? Toe word die verantwoordelikheid nog hoër. En ons koop huis, en ons kry kinders.
nou in my 40s wil ek vir jou eerlijk sê, dis nie lekker om groot te word nie. Het was baie lekkerder toe my ma en pa die rekening betaal het. Het was baie lekkerder om 'n tiener te wees en net rond te voeter heel dag en ketie te skiet en vis te vang en van te. Het is nie lekker om groot te word nie. En hy sê, jy gaan nooit geestelik groot volwassen word as jou verantwoordelikheidsvlak nie opgaan nie. En ons vermy dit. Ons kan het nie vermy in die fysiese wêreld nie, nee. Dis maar die lewe, nee. In jou 40s, nou is jou kinders daar en alles, en hulle moet klaar kry, en jy moet hulle deur die universiteit kry, en jou 50s, ek hou van hierdie gesprekke met manne en hulle 60s en so, vir dan vraag vir hulle, hey, begin het beter gaan. Hey, joe, raak die druk bykie minder. Hey, grootse grapje is, ja, die kinders trek uit jou huis uit, maar hulle trek nooit uit jou sak uit nie, jy weet. So, daar is iets van, ja, het raak beter, en volwassenheid het wysheid en kennis en ondervinding. Ek kyk na wyse manne in my lewe, vriende, dan hanteer hulle 10,000 goed. Dis siek kleinkinders, dis egskeidings, dis bankrotskap, dis werkloosheid. Dan dink ek, hoe dra hulle al daai stres op hulle skouers? Ek bedoel, hoe betaal hulle? Hoe is hulle elke sonnag nog in die kerk? Hoe doen hulle tiende? Hoe betaal hulle huispaaiemente? Hoe kyk hulle na hulle kinders en na hulle kleinkinders? Hoe doen sulke volwasse mense dit? Dan onthou ek hierdie woorde. Dit vat iets om volwasse te word. Dit vat effort. Dit vat harde werk. Dit vat getrouheid. Dit vat volharding. Dit vat baie, baie lewenslesse. Dis waarom ek glo ons met respect hê vir mense wat ouer is. Net bloot omdat hulle al deur goed is waar die ek nog nie is nie. Net bloot omdat hulle 10 jaar, 15, 20 jaar ouer as ek al goed dra wat ek nog nie gedra het op my skouers nie. Ons praat geestelik. Ons moet respect hê vir geestelike volwassen mense, wat al deur baie goed is, en wat staande geblei het, en wat bly glo, en bly vertrou. Okay, so hy praat van, dit is hoe jy geestelik volwassen word, dan sê hy, wanneer jy nie altyd weet, wat die wil van die Here is, nie moet jy vir die Here vra, en hy wat wysheid kort kom, die Here sal het vir hom gee, hy sê hierdie woorde, maar jy moet net nie begin twyfel nie, nou twyfel en geloof is baie interessante twee woorde, ek dink persoonlik, dis baie moeilik om nie te twyfel nie. Daar's 'n stukkie twyfel in alle geloof. Daar's 'n stukkie twyfel in alles wat jy doen. Dis maar net mens, dink ek. Dis persoonlik my opinie. Ek dink geloof is iets van 'n vaste vertroue in iets wat ek nog nie sien nie, maar 'n vaste wete in 'n oortuiging dat dit gaan so wees, maar my menslikheid sit ek so 'n bietjie in wonder, wanneer is ek in die wil van die Here? Is ek reg? Kan ek hierop staan met alles binne in my? So hierdie is vir my uitdagende versie van Andries, jy moet jou geloof sterker kry en minder twyfel. Hy sê, twyfel is soos 'n golf wat nou uit is op die strand en dan weer terug is in die see. En dan uit is op die strand en dan weer terug is in die see. Kan ek jy maar vra, het jy al so gevoel? Ja, dan is ek sterk in Jesus. Ja, dan is ek swak in Jesus. Dan glo ek, het gaan beter gaan, dan wonder ek. Dan het ek hoop vir ons land, en dan twyfel ek. En dan is ek opgewonde oor dinge, en dan is ek gaan het maar weer. Verhoudings, finansies, alles in die lewe, gaan het nie maar so iets van in en uit, en op en af nie. En hy sê, ja, daar is een stuk van dit, is deel van ons lewe. Maar ons moet aanhou glo. En ons moet aanhou werk, en ons moet aanhou vertrou. En jy moet nie, hy sê, ons moet nie dink, dat God ons kan help, as ons die heel tyd so in en weer gaan nie. So daar is een besluit net in my lewe. As ek goed bid, en as ek vir goed vra, en ek dink ek het uitgesorteer, ek is by die wil van die Here, kan ek hierdie woorde sê, dan los ek het, dan pak ek het, dan sit ek het neer. Dan sê ek vir die Here, ek wil nou ophou soos 'n golf wees. Nou bid ek vir die kinders, nou bid ek nie vir die kinders nie. Nou kom ek sondag kerk toe, nou kom ek nie sondag kerk toe. Nou gee ek 'n tiende, nou gee ek nie 'n tiende nie. Nee, ek kies 'n way of life en dan stiek ek daarby. En dan sê ek, nou loop ek hierdie pad. Nou is dit hierdie pad. Nou loop ek op. En nou is dit nie meer hierdie heen en weer nie. En nou dra ek ook die gevolge van my keuse. Ek gaan nie, jy weet, jy kan nie iets koop en nie koop nie. In 'n verhouding, uit 'n verhouding. Kom ons gaan, kom ons bly. Nee, jy moet op 'n dag moet jy kies. En dan moet jy dit nou doen. En dit is wat Jakobus hier skryf. Hy sê, kies, besluit, en let's do it. En dan bly jy by die besluit. Kom, ons wees eerlik, ons leef in 'n generation, waar mense bang is om keuses te maak.
Want daar is soveel opties, né? Daar is soveel, sê nou, ek maak verkeerde keuse. Ons is so bang om 'n keuse te maak, dat ons naderhand geen keuse maak nie, en dis die grootste verkeerde keuse, om geen keuse te maak. So hy sê, hou op om so rond gegooi te word, heen en weer te wees, die Here wil jou help, die Here wil jou seën, die Here wil vir jou lief wees, die Here hoor jou gebede, die Here het 'n plan met jou lewe, die Here gaan iets met jou lewe doen. Jy moet groei, geestelik volwassen word. Jou verantwoordelikheid moet groei, jou verantwoordelikheid in kerk moet groei. Dit is ook altyd vir my baie verbasend. Ons wil groei, maar hoe ouer word, hoe minder betrokke is ons by kerk. Hoe werk dit? Jou verantwoordelikheid moet groei. Daar kyk jy in die beginjare net na 'n paar kindertjies, dan kyk jy na baie kindertjies, dan kyk jy na leierskap, en dan groei jy. Jy groei ook geestelik in verantwoordelikheid. Hy sê, jy moet dit nou kies, en jy moet dit voluit gaan begin doen. En jy kan nie so die hele tyd heen en weer gegooi word om nie te glo nie. Nou, hy skryf verder, en ons nie tyd om verder te lees nie, maar ons gaan volgende week nog verder gaan, maar hy skryf verder, dan sê hy, wanneer hierdie beproeving en hierdie swaar kry in jou lewe kom, moet nooit glo wat ander mense vir jou sê nie, en dis dit, dat God het oor jou bring nie. Hy sê, God is goed. Daar is geen kwaad in hom, daar is geen skadu van bedrog in hom, geen skadu van versoeking in hom nie. Alle goeie gawes kom van die Vader af. So Jakobus skryf en sê, hoor die mense, kan ek dit so verwoord? Ek het swak begin. Ek het nie geglo in Jesus nie. Ek het in sy huis groot geword, ek het hom gesien, en ek was baie skepties, en dan sien ek hom sterf van die kruis, en ek dink, ja my boetie, dis jou verdiende loon, nou sterf jy. Toe sien ek hom uit die dood uit opstaan, en toe klik ek, daar is niks slegs in God nie. God is goed, en selfs die dood kan goed uitdraai. En wanneer jy versoek word of beproef word, of wanneer jy deur issues gaan en baggage gaan en goed, dis nie God nie, God is goed. Elke goeie gawe kom van God af. Kies hom voluit, kies voluit om te glo, en bly daarby. So ek en jy, dalk sê soos Jakobus, nie altyd geglo nie, en nou glo jy dalk 'n bietjie meer. Wat van soos Jakobus kies jy en sê, God is goed, ek kies hom, en ek bly by daai keuse om God te kies. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Hoor jy die gedreun van duisend stemme? Die volk wat al nader begin kom. En hoor jy die geklop van duisend harte, almal met die passie net vir hom. Mense wat doen wat hy sê, leef wat hy glo, mense wat die kruise kreet, luidkeels laat verreis. Laat het juig, laat het druis, dier elke hart en elke huis, dat Jesus die vijand reeds verslaan het. Laat het juig, laat het druis, van die bloedbevlekte kruis, dat die wereld sal buig, en elke mens sal bely, as die koning van glorie weer verskyn. Laat het juig. Hoor jy die geroep van honger wereld, met harte wat in stikke oorals leef? En hoor jy die gehuil van Vader, na my en jou toe draai en vir ons sê, wees jyl, mense wat doen wat hy sê, leef wat hy glo, mense wat die kruise kreet, luidkeels laat verreis. Laat het juig, laat het druis, deur elke hart en elke huis, dat Jesus die vijand reeds verslaan het. Laat het juig, laat het druis, van die bloedbevlekte kruis,
dat die wereld zal buig en elke mens zal belei, dat die koning van glorie weer verskyn. So laat het juig. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek wil soos Jakobus kies om Jesus te dien. Hy was dalk biologisch en nie geglo nie, en nou glo hy. En nou sê hy, nou glo ek voluit. Ek gaan nie heen en weer, ek gaan nie terug, glo nie. Ek wil kies en Jesus voluit dien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat al gaan ons deur beproewings, dit ons sterk maak. Here, dankie dat al gaan ons deur moeilike tye, ons kan kies om Jesus voluit te volg en te dien. En dis wat ons nou doen, Here. Ons kies om geestelik volwassen te word. Ons kies om voluit te glo. Ons kies, al gaan ons deur wat, God bly goed. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die woorde. In Jesus naam. Amen.